Hi, goeiemiddag mense. Dis my dogtertjie, my engeltjie, my prinsesie. En ek is hier vandag net om vir julle te sê en te wys my rede hoekom ek Live Good gejoin het. Dit is net sy. Sy is die rede. En by dit gesê is omdat ek vir haar die beste wil gee. Ek wil vir haar alles gee wat sy nodig het. En ek wil nou al begin te ekstra verdien sodat ek vir haar eendag ook geleerdheid kan gee, tersiêre geleerdheid waar sy enige iets kan bekom wat sy wil wees. En ek wil selfs even vir haar ook die besigheid leer ken rondom Live Good. Sy is so oulik. Sy is fun en sy sing vir ons, sy sê die alfabet, sy tel ook al iets, sy is maar net 1 jaar oud. Haar naam is Zoe. Maar ja. Oh. As sy so bevoel, ek kan nie op haar lag nie. Sy is 'n karakter van haar eie. Maar ja, om voort te gaan, mense, wat ek besef het, die lewe is nou duur. En as sy die dag 20 moet raak, dan is die lewe 20 keer duurder as wat ons nou dit ervaar. So, dit is die rede hoekom ek nou al planne maak vir haar. En ek het vir haar ook 'n account opgemaak. So, sy gaan baie benefit uit hierdie besigheid waar ek maandeliks $10 betaal om my website aan die gang te hou. En ja, so alles is duur, mense. Selfs die klere vir haar is baie duur. Die is haar outfitsie vir die dag. 'n Rokkie met 'n paar pantyhose en 'n paar winterboots. Ons moes, wanneer was dit? Vrydag. Ek dink dit was Vrydag.